Johannes 17 vers 1. Jesus het hierdie dinge gesê en toe sy oë na die hemel opgerig en gesê: Vader, die uur het aangebreek. Verheerlik U Seun sodat die Seun U kan verheerlik. In die konteks van hierdie vers beteken verheerlik om lof en aanbidding toe te skryf aan die persoon. In hierdie geval besing die Vader die lof van die Seun en die Seun besing die lof van die Vader. Kom ons verheerlik God deur die lof te besing van die Vader en die Seun besing ons lof by Vader. Psalm 86 vers 10 tot 13. Want groot is U en U doen wonders, U alleen is God. Leer my U pad, Here. Ek wil in U waarheid leef. Gee dat ek heelhartig vir U naam ontzag sal hê. My Heer, my God, ek wil U prys met my hele hart. Ek wil U naam vir altyd eer, want U troue liefde teenoor my is groot. U het my lewe weggeruk uit die doderyk daaronder. Markus 8 vers 38. Want wie hom vir my en my woorde skaam in hierdie owerspelige en sondige geslag, vir hom sal die Seun van die mens hom skaam wanneer hy in die heerlikheid van sy Vader kom, saam met die heilige engele. Jesus, gee ons krag en moed om Vader in die Seun altyd te verheerlik. Amen.